Hallo en welkom. Ons is in Lent, 'n tyd waarin ons doelbewus spasie skep vir die Here. Ons het gister op Aswoensdag stilgestaan by die gedagte dat ons Jesus se 40 dae in die woestyn naboots, sodat ons God die kans kan gee om ons nuut te maak. En een van die gebruike in Lent is om iets van te vas, om op te gee, sodat ons opnuut na God kan draai in vertroue. Lees saam met my vandag se skrifgedeelte. Hy stuur toe 2 disippels met die opdrag: gaan stad toe. Daar sal julle 'n man sien wat 'n kruik water dra. Gaan agter hom aan en waar hy indraai, moet julle vir die huiseienaar sê: die leermeester vra, waar is die gastekamer waar ek die Paasfees saam met my disippels kan geniet? Dan sal hy vir julle 'n groot boefretrek wys wat klaar gereed staan. Daar kan julle vir ons die maaltyd voorberei. Nou, Jesus het geweet dat sy tyd op aarde besig was om vinnig tot 'n einde te kom. En omdat hy weet wat op sy vriende en op hom wag, soek hy na 'n plek waar hulle eenkant kan wees, privaat, intiem, kwesbaar. En Jesus het oral en heeltyd gesprekke met sy disippels gehad, maar vir hierdie tyd was 'n spesiale plek nodig. En soos Jesus intentioneel is in sy keuse van 'n plek, kan ek jou nooi om vandag saam met my te dink aan die plek wat jy vir Lent kan inrig om saam met God te wees. God is natuurlik oral ten volle teenwoordig. God word nie beperk deur 'n gebou, 'n kerk of 'n tempel nie. Sy teenwoordigheid vul die hele skepping. En tog, as ons eerlik is ons nie altyd teenwoordig nie. Ons is nie altyd met ons hart en gedagtes daar waar ons is nie. Ons is soms so besig in ons kop met die verlede of met die toekoms of bekommernisse en verpligtinge dat ons uitmis wat hier is. En so kan ons God se stil, sy sagte stem ook mis in ons lewe. Ons wil dan soos Jakob na sy droom sê, die Here was in hierdie plek en ek het dit nie eens geweet nie. So 'n paar voorstelle vandag vir hoe so 'n plek van ontmoeting kan lyk. Nou, eerstens, jy hoef nie groot veranderinge in jou lewe te maak om 'n plek van ontmoeting in te rig nie. Dalk net met 'n stuk intentionaliteit en kreatiwiteit kan jy so 'n plek inrig net waar jy is. So eerstens, kies 'n plek wat rustig is. Een sonder afleidings, geraas of waar jy onderbreek sal word. 'n Plek waar jy met gemak en met groot vrymoedigheid eerlik saam met die Here kan wees. Dalk is dit 'n spesiale hoekie in jou huis, 'n stoel by 'n venster, of dalk net 'n plek in jou tuin. En by hierdie plek, dalk kan dit jou help om eenvoudige simbole neer te sit. Simbole wat jou herinner waaroor hierdie plek gaan. Dalk kan dit 'n item wees uit 'n vorige retreat wat jy daar sit, wat jou terugneem na wat jy ervaar het. Of dalk wil jy net 'n kers daar sit. Dat soos wat jy gaan sit om te bid en jy die kers aansteek, dit jou herinner dat God se lig deur geen duisternis uitgedoof kan word nie. En dan as jy jou plek het, kan dit dan ook goed wees om op 'n tyd te besluit wat jy daagliks met die Here wil ontmoet. 'n Vriend sê dikwels aan die begin van 'n retreat, bid soos wat jy kan, nie soos wat jy nie kan nie. En dit is so dat ons het verskillende persoonlikhede. Van ons is vroeë oggendmense en jou werk en jou familielewe maak dit dalk vir jou moontlik om vroeg in die oggend eenkant te kom. Of dalk het jy iewers deur die middel van die dagtyd, jou etenstyd wat jy dalk vir hierdie 40 dae anders wil inrig. Of dalk is jy 'n naguil. En hoe dit ook al is, kies 'n tyd wat vir jou goed is en waarby jy die meeste dae kan hou. Nou in ons hedendaagse lewe verloor ons soms die vermoë om te wees daar waar ons is, om net teenwoordig te wees. Ons spring van een taak na die volgende taak sonder om werklik in te neem wat gebeur. Ons gedagtes, wel myne, is gevul met klomp doenlysies, met my verpligtinge, met sorge. So wanneer jy by jou plek kom, laat gaan van alles wat jy van hierdie tyd wil wegneem. Kom tot jouself en kom tot die Here. Daag op met 'n verwagting, met 'n hart wat wil luister. En wanneer jy so 'n plek van ontmoeting wat God inrig, dan skep jy nie net 'n fisiese ruimte nie, maar jy skep ook innerlike ruimte. Dis 'n daad van vertroue. Dis 'n erkenning dat ons het 'n God wat betrokke is en wil wees, wat verlang
na ontmoeting met ons. Dink net aan Jesus se uitnodiging in Matteus 11. Hy sê, kom na my toe, almal wat vermoeid is en belas is, en ek sal julle rus gee. En hierdie rus, dis nie net 'n afwesigheid van verantwoordelikhede nie, dis 'n diep, hernieude bewussyn van God se teenwoordigheid. En dan wanneer jy jou plek van ontmoeting betree, neem 'n paar oomblikke om bewus te raak van God se teenwoordigheid. En dit hoef nie ingewikkeld te wees nie. Dalk 'n eenvoudige asemhaling oefening kan jou help. Elke keer as jy inasem met die woorde, Here, U is hier, en uitasem, en ek is by U. En meer as 'n plek is hierdie ontmoeting ook 'n houding van jou hart. Dis 'n uitnodiging om in vertroue stil te word, om te luister en om jouself toe te laat om gevul te word deur God se liefde. In hierdie lent mag jou plek van ontmoeting 'n ruimte wees waar jy niet bewus word dat God jou liefhet, dat hy jou ken en dat hy verlang om in gemeenskap met jou te wees. Kom ons bid saam. Here, in die dolle gejaag van hierdie lewe, is dit so maklik dat ons U stil, sagte stem kan mis. En Here, so wil ons vra dat U ons sal help om 'n plek in te rig, daar waar ons oop kan wees vir U. En Here, U klop voortdurend aan die deure van ons hart. Help ons om ons harte waawyd oop te maak, sodat ons na U kan luister, saam met U kan wees, dat U ons kan lei na nuwe innerlike vryheid. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.